Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is by les 2 hierdie week, die hoofkwessie, liefde of selfsug. Ons geheeteks is in Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir 'n voorreg om 'n les te doen in u naam. Ek vra dat u ons harte sal oopmaak om die boodskap te ontvang en so kennis en wysheid vir ons gee. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Sondag die 7de April, 'n verlosser met 'n gebroke hart. Terwyl Jesus op die Olyfberg oor die stad Jerusalem uitkyk, was sy hart gebreek. Die evangelie van Johannes sê in Johannes 1 vers 11, hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Jesus het alles gedoen wat hy kon om sy mense te red van die komende vernietiging van hulle geliefde stad. Jesus se liefde vir sy mense het gevloei uit 'n hart van oneindige liefde. Hy het herhaaldelik 'n beroep op hulle gedoen om hulle te bekeer en sy genadige uitnodiging van barmhartigheid te aanvaar. Lukas 19 vers 41 tot 44 lees, en toe hy naby kom en die stad sien, het hy daaroor geween en gesê, as jy tog maar geweet het, ja, ook in hierdie dag van jou, die dinge wat tot jou vrede dien, maar nou is dit vir jou oë bedek, want daar sal daar oor jou kom, dat jou vyande 'n skans rondom jou sal opwerp, en jou omsingel en jou van alle kante insluit, en hulle sal jou en jou kinders in jou teen die grond verpletter, en hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie, omdat jy die gunstige tyd toe God jou besoek het, nie opgemerk het nie. Matteus 23 vers 37 en 38 lees, Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en stenig die wat na jou gestuur is, hoe dikwels wou ek jou kinders by mekaar maak, net soos 'n hen haar kuikens onder die vlerke by mekaar maak, en julle wou nie. Kyk, julle huis word vir julle woes gelaat. Dan Johannes 5 vers 40 lees, en julle wil nie na my kom om die lewe te hê nie. Dit is moeilik om so 'n gebeurtenis soos die vernietiging van Jerusalem in die lig van God se liefdevolle karakter te verstaan. Die geskiedenis openbaar dat tientalle duisende gesterf het toe die Romeinse generaal Titus sy krygsmag teen die stad gelei het. Jerusalem was verwoes. Mans, vroue en kinders is uitgemoor. Waar was God toe sy mense so grootliks gelei het? Die antwoord is duidelik, maar nie maklik om ten volle te begryp nie. God se hart was gebreek. Sy oë was gevul met trane. Vir eeue lank het hy sy hand na sy mense uitgestrek. Deur hul rebellie teen sy goedertierenheid, het hulle sy goddelike beskerming verspeel. God gryp nie altyd in om die gevolge van sy mense se keuses te beperk nie. Hy laat die natuurlike gevolge van opstand ontwikkel. God het nie die slagting van onskuldige kinders veroorsaak in die vernietiging van Jerusalem nie. Die tragiese dood van die onskuldiges was Satan se daad, nie God se nie. Satan verlustig hom in die oorlog, omdat dit die slegste passies van die menslike hart roer. Deur die eeue heen was dit sy doel om te bedrieg en te vernietig en dan sy bose dade aan God toe te skryf. Matteus 24 vers 15 tot 20 lees, wanneer julle die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien staan in die heiligdom, laat hy wat lees oplet. Dan moet die wat in Judea is na die berge vlug. Wie op die dak is, moenie afkom om iets uit sy huis weg te neem nie. En wie op die land is, moet nie omdraai om sy klere weg te neem nie. Maar wee die vroue wat swanger is en die wat nog soog in daardie dag, en bid dat julle vlug nie in die winter of op die sabbat mag plaasvind nie.
Dit is goed om te onthou dat die oorweldigende meerderheid van Christene wat in Jerusalem in 70 na Christus gewoon het, 'n Joodse agtergrond gehad het. 'N liefdevolle God het begeer om soveel moontlik van sy mense te bewaar. Daarom het hy die instruksie gegee dat wanneer die Romeinse magte naderkom, hulle die stad moes ontvlug. Dink na oor die volgende verklaring. Ons moenie God se karakter beoordeel deur die gebeure wat rondom ons plaasvind nie. Ons moet liewer al die gebeurtenisse wat ons waarneem deur die prisma van sy liefdevolle karakter filtreer, soos dit in die Bybel geopenbaar word. Waarom is dit sulke goeie raad? Kom ons bid saam. Ons dierbare Hemelse Vader, dankie vir die voorreg dat ons 'n God het wat vir ons leiding gee. Dankie dat U ons rig in 'n rigting wat ons moet gaan, wat volgens U wil is. Dankie dat U wil die beste is vir ons. Ek vra dat U ons so sal maak dat ons U kan volg met oop oë, met oop ore en met 'n oop hart. Ek bid dat U elkeen sal seën wat hier na hierdie boodskap luister en dat U ons sal versterk in ons geloof. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.